God is vir ons, nie teen ons nie. Vader, baie, baie dankie dat ons vandag, vanoggend as broers in eenheid kan kom en dat ons kan saamstem vir ons moet Pieter vanmôre. Ons kom teen hierdie aanslag van die vijand in die naam van die Here Jesus Christus. Ons vra Vader dat u deurboorde hande op ons sy skouers sal sit nou, dat u u hande op hom sal lê en dat u hom sal genees. Vijand, ons bestraf jou in die naam van Jesus Christus, ons beveel jou om van ons broer weg te vlug in die naam van Jesus Christus. Die bloed van die lam en die woord van ons getuienis is teen jou, jy is oorwin, jy is uitgeklee in die openbaar, deur die wonde van Jesus Christus is Peter Hoorn genees. Nie, hy gaan nog gezond word, nie, hy is genees, en ons spreek nou geneesing oor hom, ons spreek Godse woord oor hom. Dankie Vader vir die beskerming, dankie vir die bloed, dankie vir die vrede, wat ons nou kan ervaar. Dankie Here dat ons kan weet, hierdie woord moet uitgaan. Hoe lang terug, is al meer as een maand terug, wat hierdie woord weer verhoed was, maar u het een afspraak daai môre gehad met ons, en ek weet, u gaan vanmôre afspraak hê met mense. Dankie Vader, dankie dat ons kan saamstem. U woord verklaar die krag as ons saamstem. Ons stem saam, ons steek ons hande uit na ons broer, in Jesus naam, en ons weet, u beskerm hom, u sy bewaarder, wat nooit sluimer of slaap nie, in Jesus se naam. Amen. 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 Baie dankie, Boetas. Dankie, mensou. By Boeta, jy is aan die woord. Goeiemôre. Jy sê, jy is op jou pos. Ja, goeiemôre allemaal. Het is lekker om al die gezichten op Zoom te zien en ook al die luisteraars wat luister en die ons wat later op die pot gooi gaan luister en dan heel wat later boodskappe wat aangestuur word, want dit is die beauty van hierdie technologie, Freek, is dat die woord wat nou gebring gaan word vastgevang in een vorm dat jy dit weer kan aanpas, soos een bal, weet jy, jy een pot gooi, een bal gooi, wat jy dit ook al, weet, en dit is die ander ouwens wat ons moet groet vir oggend, daar is waar hy bal ontvang, wat iemand vir jou stuur, omdat hy vir jou omgee, omdat hy vir jou lief is, omdat hy bekommerd is oor jou, so vir die mense wat in luister ook op die oomblik dan, ek hoop jy ontvang dit in die gees, en ek het nog nie idee wat Pieter gaan bring nie, maar ek voel reeds in die gees dat daar iets is wat gaan gebeur, wat gaan van waarde hê vir mense wat 'n boodskap ontvang van 'n vriend of iemand wat vir jou omgee. En ek hoop jy ontvang hierdie woord in dieselfde gees wat ons om gaan ervaar vanoggend. Ek weet dat ons een paar weke terug, twee weke terug, het daai boodskap weergekom van vergifnis. En ek weet daai pot gooi het getoer. En ek is seker van het baie waarde gebring. So ek moet in stoutigheid vreek, en ek het al daarna verwys, in die begin van die jaar, toe jy met die plan kom van manne van die woord digitaal, toet ek nie, en ek sê ou wat gewoonlik redelik dinge kan sien kom, weet, ek is nogal skerp met plan sien ontwikkel, weet, en ek het dit net nie gesien, ek het dit totaal en al gemis, maar ek is bly dat jy en 'n paar ander manne hierdie ding raak gesien het, en die potentiaal daarvan, en waar ons vanoggend sit en dit raak soveel mense aan, op soveel verskillende maniere, op soveel verskillende tye. Ek is opgewonde om te hoor wat Pieter vir ons bring. Pieter, ek hoop jou asem begin rustig raak en jou hart steady begin klop en alles weer begin mooi werk. Ek sê dat al jou mechanismes begin opbereid soos het moet, dat jy kan full fighting fit kan wees. So jy is baie welkom aan allemaal hier so van wat altyd was, manne van die woord Boksburg. Ek wil amper sê, dit is nie meer so nie, want ons is nou manne van die woord digitaal, internationaal, universeel. So, baie dankie. Ek wil net ook net sê môre, as ek so hier by CWS kan afgaan met julle nie, denk ek het hy wel gevaar. Ek het een vergadering vanoggend in Brakpan, so ek nog daar voorrecht kry, al so.
So, ek wil net vannacht iets sê oor wat Freek gesê het oor jou grafskrif. Hulle sê in Holland is daar 'n begrafplaas waar daar staan hier liggende de dode en hier liggende de levende. Jy weet so. Maar die mooiste grafskrif wat ek ooit van gehoor het, is waar op iemand sy graf gestaan het, I am forgiven. En dit was vir my ongelooflik, wat 'n getuienis. Maar aan Pelgrimsrus, ek weet nie of jy al daai begrafplaas was nie, daar is 'n begraf, 'n grafsteen waarop staan, Robbers Grave, dis al waar daar staan, ek weet nie of jy dit al ooit gesien het nie. Dis nogal baie interessant om dit te sien. Ja, so, maar sterk. Wat hoef dit iemand is wat hy Standard Bank roof, hy tonnel roof, hy jare in Kreeusdorp gekry. Hy is ook in 'n ander rigting as die ander grafte. Jy weet, hy... I am forgiven. En dit is so wonderlik, mens jy toe ook nou sê, van die bal aanpas. Jy weet, dit, ons eer die Here vir dit wat gebeur, met hierdie platform, en dit wat die Here doen, maar wie jy, ek sien ook, ek het nou hierdie geboodskap van iemand afgekry, wat vir my gevra het om, om af te hal van ons netwerk, ons WhatsApp netwerk, en nie een rede gegeen nie, miskien is ou te besig vir hom of so, maar jy weet, en is een boeta wat ook by manne van die woord betrokke was op 'n stadium, en by een van die alle takke, ek ken hom ook na al 'n paar jaar, en dan besef vir ou, weet, ouwens is besig, ouwens is het baie dinge wat gebeur, en ja, die foon kan lastig raak, en, maar in die proses besef ek ook, jy weet, manne raak moeg, hierdie tyd van die jaar is 'n moeilike tyd, manne is op 'n plek, en vrouwe, maar ons, omdat ons manne van die woord is, en ons een passie het om manne op die hulle regmatige plek te kry waar God hulle wil hê as koning, priester, profeet in hulle huis. Die man wat 'n atmosfeer in sy huis skep van 'n plek van vrede. Is dit belangrik dat ons vir 'n man sal help om te kan sterk eindig, dat sy gesin eendag op sy grafsteen kan sit. Hierdie man het sterk geëindig in Christus. Hy het sy wedloop voltooi, hy het met volharding gehardloop. Ja, en in hierdie wedloop raak ons moeg, Boeta Pieter, ons raak uitgeput, ons raak, en dan is daar ook die gevaar wat ons die laaste tyd gesien het, en vooral manne in die bediening, dat die manne is besig om uit te brand. Die manne is, of is al uitgebrand. Ons het by plekke gekom waar manne en vrouwe op 'n plek is van, ek kan net nie meer nie, ek is klaar, ek is sat. En ek weet, jou woord is belangrik, ons moet hierdie woord uitkry vandag, so juist in die holte van Vader se hand, waar niks of niemand jou sal uitdruk vanmorgen. So as ek mag, mense, Boeta Pieter, kan jy aangaan, ons mute en ons luister graag. Daar is hy. Ja, baie dankie, baie welkom aan allemaal. Gerald, het is goed om jou weer te sien. Ek het juist vanoggend gewonnen, waar is jy? Baie besige jongman. Jy weet, sê dat ek so maand terug hierdie boodskap gebring het, is ek telke male gevra om die boodskap weer op ander plekke te bring, en ek het, want het is van toepassing op omtrent elke persoon in die land, sekerlik, en wat ek ervaar het is, jy weet, daar was dinge wat Jesus vir die 12 vertel het, wat hy nie met die 5000 kon deel nie. En my ervaring van hierdie boodskap is, dat baie ouens gaan het net oor hul koppe, maar die mense wat in leiersposities is, besigheidsleiers, kerkleiers, familieleiers, ouens wat het ernstig opneem, hierdie boodskap tref hulle in die hart. En as ek 'n titel moet hê, is jy moeg aan die binnenkant. En ek wil praat oor uitbranding. 'N ding wat baie mense graag nie oor wil praat nie, maar ek kan beslis daar oor praat,
want so 5 jaar gelede het ek uitgebrand. I hit the wall at a G51 force. En dit kost my al 5 jaar om weer terug te kom. Die wonderlike ding van die Here, al brand jy uit, steek jy nog vuur aan. There is refiring. En jy sal dalk nie teruggaan na die dinge wat jy gedoen het nie, maar die Here maak vir jou ander deure oop. En hy gee vir jou 'n passie. En maar kom ons ons het gebid. Dalk sal hierdie boodskap nie van toepassing wees op julle ouens wat kyk en wat nou luister. En daarvoor sê ek dankie Here. Maar maak asseblief 'n paar notas hiervan of download die pod gooi, want dit gaan beslis vir jou help wanneer die Here die mense oor jou pad stuur wat hierdie boodskap en hierdie help moet kry. Ons as die kerk betree ons fynste uur ooit. En die samelewing het ons nodig om hulle te help. Hulle haat het om dit te sê, en hulle wil het nie herken nie, maar dit is een feit soos een koei. Hulle het ons nodig om hulle te help. En hulle het nie hoop nie. En hulle hoop lê in die richting dat die hoop wat ons het, vir ons gaan deurkom en bewaarheid word. Want dan het hulle daarom een bykie hoop. Het hulle iets om in te hoop. Al is het net ons hoop in Christus. En, maar kom ons stuur die woord van God in hierdie atmosfeer in. Vir al die ouwens wat luister en wat gaan luister. Boetas en sissas, met al die liefde wat ek in hierdie ou hart van my het, stuur ek hierdie boodskap vandag. Ek vra dat ons die woord, die stem van die Here sal hoor, dat ons sy asem op ons wange sal voel vandag, dat ons sy glorie gewig sal ervaar vandag. Matteus 11, 28, 29. Kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee, en julle sal rus vind vir julle siele. Een skrif wat ons al die jare quoteer, maar deesdae het hy meer van toepassing as ooit van tevore in my lewe. Rus vind vir jou siele. 3 Johannes 1 op 2. Geliefde vriend, ek bid dat jy floreer in alle opsigte. Alle opsigte. En geniet voortdurend goeie gezondheid. Net soos jou siel voorspoedig is. O, daar is hy. En my laaste ene, Psalm 23:1, wat ons nog allemaal ken. Die Here is my herder. Ek sal nie wil hê nie. Hier is die dinge nou wat belangrik is. Hy laat my in groen weivelde gaan lê. Wat het nou gebeur dit so my? Hy laat my in groen weivelde gaan lê. Daai weivelde is presies die regte weiveld wat daai skape nodig het op daai tyd van sy lewe. Want die herder weet wat hy goggas hom gaan aanpak
wat trials en tribulations hy sal moet deurgaan. Hy weet. En as gevolg daarvan berei hy die skape voor deur hulle in die regte groen weivelde te laat wei. The right herbs and spices, the right antibodies and this way. Hy lei my langs stil waters. Hy herstel my siel. So drie verses gaan alles oor die siel. Ek en jy is lichaam, siel en gees. Jou siel is alles wat nie lichaam of gees is nie. Dit bevat die emoties, dinge soos angst, bekommernis, vrees, en het bevat ook die gevoelens, soos woede, depressie, hopeloosheid, al die goed, emoties en gevoelens, is deel van jou siel. Die vijand wil jou siel vat, hy wil jou emotioneel laat uitbrand. Hy wil hê dat jou siel nie voorspoedig moet wees nie. Want dan sal u nie alles kan ontvang, toeëien, wat u verlossing vir u inhou nie. Jy gaan nie sterk eindig nie. Dit gaan nie met jou goed gaan nie. As hy jou siel kan kry, want daar is niks wat hy kan doen oor jou gees, die is gone. As jy een volgeling is van Jesus Christus, maar as hy die rest kan kry, as die siel nie verspoedig is nie, dan sal het nie goed gaan met jy nie. Ek wil net hierdie gebed gou opsê. Vader, dankie dat jy oor die woord staan, om dit vandag te volbring in ons levens. Ek stuur het nou met die gedachte in my hart. Heilige Gees, ek vra dat u nou asseblief sal oorneem en ons sal bedien. Help ons, wys ons wat ons moet sien en nie sien nie. Vertel ons wat ons moet hoor en nie hoor nie. En ek vraag het in jou wonderlijke naam, Jesus. I don't want to leave a legacy. I want to leave the name of Jesus. Bekie achtergrond, ons is 20 maanden in grendeltijd, lockdown. Ons het oorgegaan van eenvoudige uitdagings met eenvoudige antwoorde. Deur ingewikkelde uitdagings na komplekse uitdagings, met komplekse antwoorde. En die houwe wat ons tref, kom van enige richting, enige tyd. Ons kyk vas teenoor baie onbekendes. Unknown unknowns. We face many unknown unknowns. Op so'n mate dat ons nie kan beplan nie. Ons weet nie waar vandaan af kom die volgende houwe nie. Wat 'n richting. Hoe lang gaan hy duur nie? Hoe ernstig gaan hy wees? Wat gaan sy, hoe moet ek hom konfronteer? Hoe moet ek hom aan... Ons is nie meer in beheer soos ons lyk om te dink ons vroeër jare was. En ek dink dis iets wat die Here baie besig is om ons te laat besef. Is dat sonder hom is ek geheel en al ontrafel. Completely undone. So terloops, ek voel baie beter. Baie dankie vir die salwing en die gebed. Ons ken nie meer die absolute waarheid, absolute truth. Ons kan nie die media glo nie, ons kan nie Google vertrou nie. Ons kan niemand meer vertrou nie.
as gevolg van die feit dat die waarheid vir een ou nie noodwendig die waarheid is vir 'n ander ou nie. En nie noodwendig die werklike waarheid is met 'n hoofletter W. Soos byvoorbeeld, jy kan nie meer die waarheid uitvind oor enigiets. In end al dan nie. Ons het medisy wat ons sê, jy moet inent. Ons het medisy waar ons sê, moet asseblief nie inent. Hierdie onlangse onluste en looting, jy kan nie vaststel, was het poverty driven of was het politically driven? Jy kan nie by die bodem uitkom van die kern van die goed uitkom nie. Die chaos met die weer. Unbelievable things happening. Is het as gevolg van aardverwarming of nie? You cannot find the truth about anything. Die mediese kant is basis nou daarom uitgesorteer. Meeste van ons het daarom besluit of ons 'n jab gaan vat al dan nie. Meeste van ons weet van handskoene en maskers en afstand en sulke goed. So dis nie 'n probleem meer nie. Maar ons ondervind 'n baie groter probleemarea. Daar is 'n enorme koste vir ons geestesgesondheid wat ons betaal. Mense loop rond en probeer, hulle dra ander masker onder die masker. En die masker sê, I'm okay, Jack. Maar jy lieg. Jy is geen okay nie. Jy weet nie meer hoe om wat te doen, wanneer en tot wat mate. If you don't manage your stress will manage you. Doorloops, ons het net nou gepraat van grafstene. Ou Spike Mulligan, die ou comedian, op sy grafsteen staan die woorde, I told you I was sick. I told you I was sick. Maar ons geestesgesondheid, baie mense is emosioneel uitgeput. Baie leiers is emosioneel uitgeput. Hulle sukkel om net aan die gang te hou, aan die gang te bly. To put one foot in front of the other. Baie mense verlaat hul werk sonder gebeurlikheidsplanne van 'n ander werk. Baie verhuis na kleine dorpe sonder dat enigiets vir hulle inwag daar nie. Hulle gaan maar net, want hier moet hulle wegkom. Mense doen snaakse dinge, tree snaaks op. Baie verlaat huwelike, normale, nie perfekte, normale huwelike, goeie mans, goeie vrouens. Hulle is net weg. Hulle breek weg. Baie verlaat ander verhoudings. Praat nie meer met hul kinders nie. Baie sukkel by die werk met mense wat hulle mee saamwerk of vir hulle werk. Ek weet, dis kwaai goed om te hoor hierdie, maar dis 'n feit. Dis 'n feit. Soos 'n koei. Baie verlaat Jesus Christus. Hulle sê, hierdie goed werk nie meer nie. Hulle glo die leens. In die afgelope 18 maande hier op die Oosrand, is moeilik om precies te tel nie, maar ons het oor die 52 pastore en herders wat net weggeloop het van hul kerke af. 52. Boeta, is nacht.
Ons sit hier met 'n 15-jarige seun. 15 jaar. Hy het uitgebrand. Hy het die muur getref. Hy wil nie in die oggend opstaan. Al wat hy doen is slaap en huil. Wil nie eet, wil nie oefen, kan nie, wil nie. Can't get there from here. Tref die muur, ou boete. Jy kry nie die kar weer aan die gang nie. Ons 'n 22-jarige meisie, uitgebrand nou vir die derde keer. Hoe is dit moontlik? Op 22 jaar ouderdom. Die jong ouens is mos onoorwinbaar. Soos ek was en jy was, Freek. Is net wanneer jy ouer is, dan kom hy groot rugby tackle en hy tackle jou terug. Jy sien, oor jy die uitbranding, uit verskillende fases, ek noem hulle gauw, en dan net 'n klein gedagte oor elkeen. En ek wil hê, jy moet nou ernstig jouself in die oog kyk, vierkantig in die oog kyk, en sê, boete, waar is jy in hierdie siklus? Waar is jy op hierdie pad na uitbranding toe? Want die eerste drie van hierdie, as jy hier is, kan jy nog omdraai, stappe neem en veilig daar uitkom. Maar as jy eers by die vierde stap kom, there's no turning back, dan gaan jy uitbrand en recover. There's no way you turn it around. Die eerste een is hyperactiviteit. Hyperactivity. Ek gaan dit nou 'n bietjie bespreek. Die tweede een, jy is so besig, word jy verwarrer. Daar is verwarring. Confusion. Die derde ene, frustrasie verby. Frustrasie verby. Daai drie kan jy nog omkeer. Maar wanneer jy by die volgende ene kom, is dit wanhoop. Wanhoop. Daar vandaan af moet jy uitbrand en dan het jy 'n coach nodig. Werklik waar. Jy het 'n coach nodig om te herstel. Nou ek wil nie al die psychological babble met julle deel vandag nie. Maar ek wil 'n paar gedagtes uit die woord met ons deel vanoggend. Die basiese feit is dat uitbranding beïnvloed elke deel van jou lewe. Alles. Ons het gelees dat jou siel, jy in alles moet goed gaan. Wel, hierdie beïnvloed alles. Jou disippelskap, jou verhoudings, jou liggaam, fisies, gesondheid, jou gedagtes. Dis waar stinking thinking inkom. Dit affekteer jou emosies. Jy begin die snaakste dinge doen. Want dit affekteer jou gedrag. Disippelskap, verhoudings, liggaamlik, gedagtes, emosies, gedrag. Maar hier is my vraag aan jou, moeder en sisse. Soos Caleb, is jy vandag sterker in al hierdie areas as wat jy 18 maande gelede was? Jou disippelskap, verhoudings, liggaam, etc. Is jy sterker as wat jy 10 jaar gelede was? Ons moet kyk. We can make in-flight correction. Ek wil nou kortliks die pad van burn-out beskryf.
En ek vra weer, asseblief, kyk, of jy op hierdie pad is, waar is jy? Want ek gaan vir jou antwoord ook gee. En ek kan jou connecteer aan mense wat werkelijk waar vir jou kan help om te recover. Behalwe dat die Here jou krag is, dit weet ons. It's a given. Maar partykeer moet jy uitrek aan iemand langs jou. Elkeen van ons het 'n God gegewe support structure. En hoogmoed sal jou weerhou daarvan. Maar dis iemand wat die Here daar geplaas het vir jou. Al is dit iemand soos myself wat reeds die muur getref het en weet waarvan ek praat. My nommer is op die skerm. Phone me, that's fine. Lekker. Sal jy vandag eerlik wees voor God? Want hy weet in elk geval waar jy is op die oomblik. Hier gaan ons. Is jy hyper besig? So besig om al die probleme op te los, dat jy te besig is om ordentlik te eet, om behoorlik te rus, om behoorlik te oefen, bietjie sweet, te besig om tyd saam met die Here te spandeer, is jy te besig om net onder 'n boom of langs 'n rivier of langs stil waters te gaan sit. Praat nie van Bible study en quiet time. Praat van silence. Silence. Selfs in ons karre. Baie van ons, as ek is seker as ek inklim en jy sta die kar, gaan die radio self aankom. Ons skuif silence uit ons lewenspatroon uit. But be still. And you will know that I am God. Man, ons het baie verloor. Ons hoor so baie stemme. Ons het so baie adverteringsborde en goed. So many voices. Is jy so besig? Jy weet, as ek was pastoor al van 3 kerke, die laaste ene het my uitgebrand. Seker die 3 wat my uitgebrand het. Want ek was Johnny do everything. Ek het die hek opgesluit, die deur opgesluit, die water aangesit vir koffie, ek het die koppies en pierings uitgesit, ek moes die klankstel gaan aanskakel, ek moet self, jy weet, ek het tot die praise and worship gedoen, dan moes ek preek, dan doen ek die nagmaal, dan moet ek bid, dan moet ek, ach nee, come on, jy sal uitbrand, boete. Van julle weet, vir alles jy high D is, in jou disk profile, en jy is goal driven, en jy wil net gaan. Boete, net nou kyk jy, en daar is niemand achter jou nie. Jou hele familie het uitgebrand, al die ouwens wat vir jou werk het uitgebrand, en jy dink jy is Mr. Magic ook. How do you know if you've been deceived? Hooplik gaan die Heilige Gees ons help vanoggend. En as ek iets sê wat jou 'n bietjie rol en bietjie laat bewe, that's the one. Write that one down. Revisit that one. Want jy sien, wanneer jy so besig is om probleme te probeer oplos, ek kon het altyd so gedoen het, maar my uitdagings is nou veranderd. Dis 'n ander wêreld. Hierdie is nie meer die wêreld waarin ek en u groot geword het. Dis nie die wêreld waar ons ouers groot geword het, waar ons oupas en oumas. Jy weet, 'n boer kon altyd 'n plan maak, maar nie meer nie. I'm sorry, Pel. Daar is tye wat 'n boer nie 'n plan kan maak nie.
En die Here weet het. Maar sy support structure kan hom help met die plan. No man is an island. The devil wants you to believe you're an island. You prefer animals to people. Jy het niemand nodig nie, want jy is a self-starter, jy is a self-doer, en jy is a self-finisher. Well, okay. Jy sien, dan kom verwarring in, want die dinge wat jy altyd kon doen om jou probleme op te los, cashflow en kindersdiscipline en selfs jou routine om in die oggende op te staan met die Here, bietjie tyd. As ons regtig eerlik moet wees, lees jy meer Bybel deesdae of minder Bybel? Spandeer jy meer tyd in gebed of minder tyd? We're in a battle. We're in a war. A war. Onward Christian soldiers. Nie onward Christian wussies. It's time for the church to arise, to come into unity, and to take back what the devil has stolen. Soos ek vroeger gesê, die samenleving het ons nodig om hulle te help. En ons kan nie vir hulle iets gee wat ons nie self het nie. So ons moet oor hierdie dinge praat. Ongelukkig. Jy sien, dan word jy verwarring. Nou wat nou? Dan word jy gefrustreerd. En omdat jy nie ordentlik eet en slaap en oefen, jy word fysies swakker. Jy het nie meer die krag nie. Jy probeer nog gisterse input verwerk. Jy is nog nie klaar daarmee nie. Dan beland vandagse input in jou lewe. En nie goed hoop op. Voel jou lewe oorweldigend? Lyk dit onmoontlik? Is jy aan die binnenkant moeg? I can't get there from here. I have no more to give. Van julle weet precies waarvan ek praat. En ek hoop vandagse boodskap sal julle laat besef die ding waar jy jou bevind. Want ek het dit nie bevind nie. Ek het dit nie besef tot ek die muur getref het. En as gevolg daarvan, moes ek hierdie proses aanleer. Is jy minder en minder in staat om selfs alledaagse take aan te pak? Sit jy vas, dat jy nie vorentoe kan beweeg nie. Het jy die muur getref soos die ou by die komruits? Jou knie is uit. You're gone. Is die by frustratie verby? Selfs tot die punt van wanhoop. Hier is iets. Ontmoet jy weer die ou vijande wat jou destijds oorrompel het. Lyk hy boos weer vir jou lekker. Wat van 'n ou sigaretjie vir jou senuwees. Kyk hoe mooi lyk hierdie girls. Kyk hoe wonderlik is sy. Sy verstaan jou beter as jou vrou. Hey. Kom die ou vijande weer terug. Woede. Soos een vreek. die met emosie. Soos jy gesê het, die ou vijand wou terugkom en sê, man, breek hierdie plek op. En dankie Here, jy het dit weerstaan en jy is een sterke man as gevolg daarvan. Ons mag nie net handdoek ingooi. Wat vir nuwe vijande
Hier is die nieuwe vijande wat ons teekom deesdae. Misschien het ou vijande vir jou. Binge drinking. Naweek alkoholis. As jy bottle oopmaak, moet hy leeg. Jy spat sommer die doppie weg. Binge eating. Dis die ding waarop ek moet werk. I eat my emotions. I get emotional about the pain of people. En dan gaan soek ek wat's in die yskas. I don't know if it's a serotonin of a dopamine of a whatever. Baie ouens wil nou begin met dwelms, waar dwelms nooit 'n probleem was vir hulle. Maar is vrylik. En dalk die grootste ene nou, en is een knoppie weg van jou af en van my af, is porn. Want is ook een dopamine ding. Hy skei dopamine, feel good chemical. Maar hy soos een glas coke. Hy het een high, maar dan tref hy jou. Boom. Soos hy brand is daar by Belito. Verhoudingsversteuring. Lang huwelike. Huweskielik, woep, daar is jy ook gaan. Nou het hy probleme. Hopeloosheid. Dan kom die woede terug. Die selfmoord. Die laaste ene. Word jy bitter teenoor God. Die God van ons vaders. Dis kwaai. En ek praat hier van leiers, kerkleiers, ouens wat moet preek, ouens wat die atmosfeer moet stel in hulle huise. Do you know what you believe in? Do you live according to what you believe? Do you know why you believe? Maar hier is nou, daar is die slechte deel, hier is die goeie nuus. Maar tyd loop uit. As jy eerlik erken, waar jy op die pad is na uitbranding, en die nodige stappe neem, kan jy herstel. It's taken me 5 years, so far, of recovery. And in some areas of my life, I am stronger now than I ever was before. Maar daar sekere dinge. As jy vir my sê, Piet, wat van kerk oorvat? Wow, daar is net iets in my gees wat begin huil. I can't get there from you. Maar hier is ander dinge. Soos hierdie preek oor manne van die woord. I'm passionate about it. Wat ander dinge. Jy sien 'n Christen, en so by the way, as jy wil, kan ek jou in contact plaas met mense wat jou genuine fysies kan help. Sommige jou hele besigheid net so vat deur hierdie type van goed. En ek wil sê, moet asseblief nie sommer na enige dokter toe gaan nie. Want partij dokters sit jou net op slapele vir die res van jou leven. Maar gaan na een dokter toe wat weet van hierdie goed. Wat hy jou lei, because it is a combined lifestyle, balanced lifestyle. That we need to cultivate. We have to work against all those areas wat ek gesê het. Om ordentlik te slaap, ordentlik te eet, ordentlik te oefen, ordentlik jou stress te bestuur. Daai tipe goed is a orchestrated recovery plan. Die feit bly, 'n Christen gee nie op nie. Ons gee oor. We don't give up.
we give up words. Ons enigste stabiliteit lê in Jesus Christus. Soos ek gesê het, is ons fynste uur. Ons moet reg wees vir die mense. Hulle gaan skreeuwend in die straat rondhardloop. Help me, help me, help me. Can somebody help me? Who can help me? Ons weet wie kan. En ons kan hulle voorstel aan hom. So hier is nou net ter afsluiting. Net 'n paar gedagtes. Vandag uit die woord. Uitbranding is nie niet nie. Psalm 69. David, hoor wat sê hy. Red my o God. 69, 1, 2 en 3 gaan ek lees. Red my o God, want die waters het tot in my nek gekom. Jy het nie beheer oor enig iets, wanneer jy so diep is in die water. Jy het nie beheer. Jy gaan oor die water jou vat. 69:2 Ek sak in diepe modder, waar daar geen vastrap plek is nie. Mense wat sukkel. Hoe gaan ek salarisse betaal? Hoe gaan ek rent betaal? Wat gaan ek met my wegloopseun doen? Wat, as ek net 'n vas plek kan kry, waar ek net vir 'n dag of twee weer by my volle kan kom, dat ek net 'n bietjie asem kan skep. Maar daar is nie 'n vaste plek nie. Hy sê verder, ek het in diep waters gekom, en die vloed vloei oor my. Nou is dit al oor hom, Boeta. Jo, jy kan nie eens asem kry. 69:3 Ek is moeg van my uitroep. There are times when you can't even pray. Hoor wat ek vir jou sê. En al wat ek daai tyd kon doen, was op my bed lê en sê, Vader, I can't get there from you. Maar wie, dit was al klaar gebed. Is al klaar gebed. En hy wek ander mense op, in China of wherever, om vir jou te bid. Hy sal jou deur hierdie ding bring. My keel is pap, my oë word dof van die wag op my God. My oë word dof. What? I can't see clearly. I'm losing vision for the future. I'm losing hope. I'm tired of waiting on God. Waar is God? Hello, is there anybody up there? Is there anybody else up there? Wie kan my help? Wie kan my help? Want jy sien, wat die woord vir jou sê, he will never give you more than you can handle. Wat dit beteken is, he will never give you more than he knows you can handle. Not what you think you can handle. Ons onderskat ons. Maar hy wil hê jy moet goed doen. In Spreuke 30, Agur of Agur, ek is nie seker hoe om die naam uit te spreek. Hy sê, ek is moeg, o God. Ek is moeg, o God, en uitgeput. Yes. Wow. Hier is 'n paar teenmiddels. Wat sê die Here? Delegeer. Nommer 2, 'n gebalanseerde leefstyl. En nommer 3, keer terug na God vir vernuwing en verkwikking. Nommer 1, delegeer. Exodus 18. Moses, so besig, kan nie by almal uitkom nie. Besig om uit te brand. Kan hy nie tyd om te eet? O, ek kan nie nou eet, vrou.
Ek sal 'n hamburger en chips koop daar op die pad werk toe. Wat is dit dan? Junk kos ook. You see? Soek eerlike, bekwame manne wat God vrees en laat hulle die mense oordeel. So sal dit vir u makliker wees. En hulle sal die las saam met u dra. As u dit doen, sal God u lei en u sal uithou. Maar daar's 'n as. You can try and do it yourself. Carry on. Gebalanseerde leefstyl. Leefstyl van eet, slaap, werk. Pace yourself. 1 Konings 19, 5 tot 8. Terwyl Elia slaap, raak 'n engel aan hom en sê vir hom, staan op en eet. En hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. En die engel van die Here het weer 'n tweede keer gekom en hom aangeraak en gesê, staan op en eet, want die reis is te groot vir u. You see, we're in a spiritual warfare. Die mission trip van Vrekele. Boete in hierdie oorlog, wanneer jy kans kry om 'n uiltjie te knip, doen dit. Sleep when you can. Even if it's a power sleep, power nap. Want jy dink jy gaan vanaand slaap, want die duivel gaan jou wakker hou met omstandighede en dan gaan jy vaak wees en dan gaan jy nie op jou sterkte wees nie. Nee, boete. We need to wisen up. When do you take your uniform off? When you're on the border? Huh? Van wanneer af? Haal jy jou toerusting af? Never. Never. Die oorlog is tot reg deur die nag. Vaal vanoggend van 12:30 tot 4:00 was dit net oorlog vir my. Die ene kom na ons so, hy sê, hy weet nie wat my keer sy vrou nie. Sy slaap 7 ure. Dan eet sy, en dan huil sy. Dan slaap sy weer 7 ure. Dan word sy wakker, dan huil sy, en dan gaan slaap sy weer. Wat moet ek met haar maak? En die antwoord is niks. Sy doen presies wat sy moet doen. Eat, sleep, recover. Recover. And it takes the time that it takes. Staan op en eet, want die reis is te groot vir u. En hy het opgestaan en geëet en gedrink en in die sterkte van die voedsel gegaan. 40 dae en 40 nagte na Horeb, die berg van God. Daar is 'n hele preek op sy eie in hy laaste sin. 40 days, 40 nights to the mountain of God. Keer terug na God vir vernuwing en verkwikking. Jesaja 30, 15. Slegs as julle terugkeer en in my rus, sal julle gered word. In stilte en vertroue sal jou krag wees. In stilte en vertroue. Not the strength of the horses, the legs of a horse and the legs of a man. Nee, man. Nee, die Here is al wie ons het. Matteus 11 het ek reeds gelees. Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, heavily laden, en ek sal julle rus gee. En julle sal rus vind vir julle siele. And you will be able to draw a breath and recover. Handeling 2 op 42, my laaste. En hulle het hulle toegewy in hierdie tyd van ons lewe. Manne,
Hierdie vier pilare is brood nodig. Is noodzakelijk. Hulle het hulle toegewy aan die leer van die apostels. Maak seker jou doktrine is suiwer. Moenie net enige twak luister op die internet nie. Werk deur verhoudings. Mense wat jy ken, mense wat aanspreeklik is. Ek vra enige tyd dat as ek iets kwytraak hierso, dat een van julle genoeg verlief sal wees op my, dat julle my sal bel en sê, Piet, waar kry jy dit? Die leer van die apostels, die gemeenskap, hierdie ding, red baie levens. Hierdie Zoom, red baie levens. I'm telling you now. Het het 'n groot deel bygedra tot die redding van my lewe. Want elke oggend sit ek onder die woord van God, met manne van God, en ek hoor ouens reg deur die land, ervaar dieselfde dinge wat ek ervaar, dan sê ek nie meer so alleen nie. Come on, come on. The fellowship. Die breek van brood, die nagmaal, die nagmaal, die nagmaal. Doen het elke dag as jy wil. There is resurrection power. Life-giving, dunamis, dynamite power in the breaking of bread. En dan in die gebede. Times of prayer. Times of prayer. Schedule times of prayer. Al kan jy nie bid nie, gaan sit net en kyk vir die mossies. Dis al klaar gebed. En ek sluit af met hierdie belofte van God. Jesaja 40, ons ken hem al so goed, maar hoor nou weer vandag, in hierdie moderne eeuw. Hy gee krag aan die flouwes, en aan hom wat geen krag het nie, verhoog hy krag. Selfs jong mense word flou en word moeg, en jong mense word uitgeput, maar die wat op die Heere wag, kry nuwe krag. Hulle sal opklim met vlerke soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nie flou word nie. You can recover. You can recover. Met die Heere, you can recover. So ek sluit nou af. Uitbranding beïnvloed elke facet van jou lewe, disipelskap, jou verhoudings, jou liggaamlike krag, jou gedagtes, jou emosies, jou gedrag. In die fases, hiperaktiviteit, verwarring, frustrasie, wanhoop, uitbranding en herstel. As jy sterker nou, as 10 jaar terug, Kalb, is jy sterker nou, as 18 maande terug. As jy aan die binnenkant moeg, sal jy vandag vir God vra om hulp. Kom ons bid. So, Vader, dis massiewe goed hierdie. Dis massiewe goed. Die mens is so ingewikkeld. Ons is so wonderlik aan mekaar gesit. Hulle kan probeer wat hulle wil, maar hulle kan nie 'n mens maak nie. Hulle kan nie ons brein verstaan nie. Hulle kan nie verstaan hoe is ons aan mekaar. Maar Here, ek wil vir jy dankie sê, dat as gevolg van my eie onkunde, het ek die muur getref, en het was nacht, maar Heere, in die tyd, van rust en recovery, Heere, het my nie gelos nie, en al het het
dit nie besef nie, was u besig om deure vir my oop te maak. Ek dank u vir my geliefde broers wat kyk vandag. Ons het allemaal uitdagings. Here, hier waar ons sit, en vir al diegene wat luister en gaan luister. Hier goed affekteer allemaal in die land. Allemaal. Van hulle weet het nie. Maar allemaal weet nou wat jy die pot gooi luister. Vader, deur u wonderlike Heilige Gees, sal u ons help, Here, om terug te keer in u te rus, om te besef dat ons nie alles onszelf kan doen nie. Dat ons hoogmoed ons gaan weerhou van die support structure wat u daar gestel het vir ons. Here, van ons is te swak om te bid. Van ons wil nie eens meer glo dat u bestaan nie. Here, sal u asseblief uitreik aan die mense. Gee hulle die genade wat hulle benodig om aan u te kan uitreik vanoggend. Ek dank u Here dat hierdie boodskap kon uitgaan vandag en hy vasgevang is in cyberspace geheer vir altyd. Ek vra Here laastens dat die mense se oë sal oopmaak, dat hulle sien wat doen die vyand aan hulle. En ek seën nie nou, Here, ek seën nie, mag hierdie woord reg oor die wêreld gaan. Diegene in Rusland of waar ook al, wat dit moet hoor. Come back to Jesus. Erken net, jy kan dit nie self doen nie. Erken net, jy het afgedwaal en jy het in 'n put beland. Die woord sê, if you sow the wind, you reap the whirlwind. Sure. Dankie, Here. Ek prys U naam. You are our legacy. You are all that matters. Ek wil hê hulle moet eendag vir my sê, man, he loved the Lord. Op my ou flow style van loving the Lord. Die dinge wat ek wil doen, die doen ek nie. Die dinge wat ek nie wil doen nie, juist dit. Time and time again. My Here, U liefde vir ons brand so sterk, dat U ons nooit sal vernietig, nooit sal weggooi nie. Dat U altyd weer van vooraf ons harte sal wen en ons terugbring na U toe. Net soos in die story van Hosea en Gomer. Father, I thank you for this opportunity. Ek verklaar nou in die naam van Jesus Christus dat nie die duivel sal nie 'n enkele woord van hierdie waarheid verdraai of steel nie. Dit is sekuur onder die bloed van Jesus Christus. Amen, amen, en amen.